Ons is die Klieters van Pretoria. Ons stuur nou al vir meer as 'n jaar lang teen hele Suid-Afrika. Hallo julle. Ons is besig om gereed te maak om 'n bietjie op die beach te gaan stap. Dankie skool. Wel, ek en Pieter is besig om gereed te maak. Die kinders gaan dan nou met 'n skok agterkom dis wat ons gaan doen. Maar terwyl ons op die beach gaan stap, kan julle 'n bietjie kyk na ons video's en foto's van toe ons na die Titicaca boot gegaan het en oor die Stormsrivier mond brug gestap het en na die groot boom gaan kyk. Hy is meer as 1000 jaar oud. Ja. Ons gaan ver stap. 'N hele 300 meter. 500. Jo. Hoeveel ure is dit? Net 'n breekvat. Was 'n lekker kort video. Volgende week sal ons vir julle 'n bietjie wys al die verskillende surf spots hier in Jeffreys. En miskien 'n bietjie footage van hoe ons surf. Bye. Ja.